Hallo julle. Hallo Kinderkerk Mods. Welkom by ons Kinderkerk vandag. Andrieg, kyk hoe cool lyk dit hierso. Ek sien hierso so baie geskenkie, so maar wat ek wonder is, hoekom is die geskenkie? Waarvoor dink jy staan dit aan die mesjou? Ek weet nie, maar ek is verseker dis om hulle oop te maak. Kom ons kyk. Hierso sien ek is 'n papiertjie wat sê talente is geskenke. So geskenke is talente. So ek dink ons moet hulle een vir een begin oopmaak om te kyk wat se talente is hier binne. Ek dink so, kom ons maak hulle oop en dan kyk ons wat is in elke geskenk. Wat sien jy daar by jou? Wel, Jessie, hierso sien ek is 'n verfkwas. Okay. Dis 'n verfkwas. Hier's 'n is verf wat ons kan gebruik. So is dit dalk die talent om mooi te kan skilder, om mooi te kan verf. Ek dink presies dit. Ek dink dit is die geskenk van kunstigheid. Geskenk van kunstigheid. Wel hierso het ek 'n tennisraket en 'n tennisbal. Wel, ek sal nogal dink dit is miskien as jy sportief is en goed is in tennis en jy weet sulke goed. Ja, 'n talent van om goed te kan slaan en goed tennis te kan speel. Ek stem 100% saam. Ek is nogals opgewonde om hierdie ene op te maak. Hierso is dis 'n mikrofoon. As ek nou moet self raai, dink ek dit is om goed te kan sing. Ja, 'n talent om mooi te kan sing. As hy. Dit is 'n lekker talent om te hê. Nou kyk in hierdie rooi 'n fietsry helmet. Dit moet die talent wees om baie goed te kan fietsry. Ek dink dis 'n lekker talent om te hê. Dit moet nog 'n lekker talent wees, sal ek saamstem, maar weet jy tannie Michelle, ons maak nou so lekker al hierdie geskenke oop. Wat dink jy is binne hierdie groot boks? Miskien sê dit vir ons waar hierdie geskenke vandaan kom en waar ons dit kry. Kom ons maak hierdie groot boks oop hier agter en dan kyk ons wat dit sê. Dis 'n kruis, julle. 'n Kruis. Die talente, hierdie geskenke kom dan van God af, soos hierdie kruis vir ons wys, vir ons simboliseer. So al ons talente, alles wat ons het en alles wat ons kan doen, kom van God af. Kinderkerkmaats, hoe wonderlik is dit nie om te weet alles wat jy goed kan doen, is 'n talent wat God vir jou gegee het. Dis 'n geskenk. Maar weet julle wat is vir ons nog 'n baie groot geskenk wat ons het? Weet jy tannie Michelle, as ek nou moet raai, ek dink dit iets te doen met die kruis en dat Jesus vir ons moet doodgaan. Wel, ek dink jy is heeltemal reg. Kom ek lees vir julle uit ons Bybel vers vir vandag, wat vir ons kom sê, hoe groot geskenk is Jesus vir ons en dit wat Jesus vir ons kom doen het. Dit staan in ons kinderbybel in Efesiërs 2 van vers 8 tot 10. Luister gou wat daar staan. Julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit jouself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Wow, hoor hoe mooi is hierdie. Dit is 'n gawe van God dat ons gered is, dat ons sondes vergewe is. En dit is wonderlik om dit te dink. Kinderkerkmaats, het jy al gedink hoe het dit gebeur dat jou sondes vergewe is? Hoe het dit gebeur dat jy gered is? Hoe het dit gebeur dat jy aan God behoort? En as ons hierdie vraag moet antwoord, is ons antwoord uit Jesus uit, soos hierdie Efesiërs 2 van sê. Nie uit onsself uit nie, nie uit iets wat ons gedoen het of uit hoe oulik ons is nie. Ons het dit gekry deur wat Jesus vir ons gedoen het. En net so is die talente wat ons het, nê? As jy goed kan teken, mooi kan sing, vinnig kan hardloop, lekker kan fietsry, lekkere bal kan skop of net daarvan hou om tyd saam met mense te spandeer, wat ook al jou talent is, moet jy weet, dit het ek van God af gekry. Jy weet, daar's mense in die Bybel wat ook talente het wat hulle van God af gekry het. Andrieg, dink bietjie aan 'n voorbeeld. Van wie weet jy? Wel, as ek nou moes dink en as ek nou moes raai, sou ek sê David. David kon nogal 'n slingervel gooi hoor en moenie vergeet nie,
hy kon nogal 'n lier goed jol. So ek sou dink dit is om 'n slingerveld te gooi vir Dawid en om 'n lier te kan speel. Ja, so Dawid is 'n storie in die Bybel van iemand wat ons weet wat goeie talente gehad het. Weet julle wie was nog so 'n persoon? Esther. Koningin Esther. Sy was baie mooi geweest, maar sy was ook baie slim en 'n baie goeie koningin geweest. So goed dat koning Ahasveros haar van al die meisies het hy haar gekies om die koningin te wees en sy het dit baie goed gedoen. So dit was haar talent. Kinderkerkmaas, ons praat oor al die talente wat ons gekry het van God, wat geskenke is vir ons. Maar die belangrikste ding wat ons van God gekry het, is dat hy ons sondes vergewe het en ons skoon gewas het, dat hy ons gered het. Leer bietjie om te sê, Jesus is my redder. Sê dit gou saam met my. Jesus is my redder. En dit het ons van God gekry, dis die grootste geskenk wat ons van hom gekry het. Nou om dit mooi vir ons te verduidelik, dat ons mooi verstaan wat het dit vir ons beteken dat Jesus ons redder is, gaan Anrieg 'n lekker eksperiment nou saam met ons doen. Ons sien uit om daarna te kyk, Anrieg. Ek is ook baie opgewonde en soos jy sê, Tannie Michelle, hier is 'n goeie eksperiment. Kan nie wag om dit vir julle te wys nie. Kyk gou hierna. Wow! 'N emmer wat leeg is. En natuurlik het ek hierso vir julle water en baie water. Nou kom ek verduidelik gou vir julle. Hierdie eksperiment simboliseer ons lewe. So hierdie is ons lewe as Christene. Partykeer doen ons slegte dinge, soos ons sê ons maatjie sleg of ons vloek dalk of partykeer steel ons ietsie sê maar of wat ook al sonde ons in ons lewe doen. Nou hierdie pingpongballetjies teenwoordig die sonde. Nou wat dink julle kan ons doen om hierdie pingpongballetjies uit ons lewe, uit hierdie emmertjie te kan kry? En nee, ons kan dit nie self doen nie, want as ons dit self probeer doen, dan verinneweer dit nie ons lewe om ons. So ons kan dit nie self doen nie. Met ander woorde, die enigste manier wat ons hierdie pingpongballetjies kan uithaal sonder om daaraan te vat, is met water. Ok, so denk julle het gaan werk, denk julle hierdie pingpongballetjies gaan uitval, of denk julle, dit gaan meer al binnen bly. Kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons begin die water ingooi. Daar begin het uitval. En die laaste een. Wat hy? So, nou is ons lewe skoon. Sonder enige sonde en sonder enige dinge wat ons kan pla, net deur die water daarin te gooi. En soos julle kan sien, hierdie water is skoon. Nou, wie dink julle simboliseer daardie groot emmer water? Natuurlik in die kerkmaats, daardie emmer verteenwoordig Jesus. Jesus wat vir ons die groot geskenk gegee het van verlossing. Dis wat hy gedoen het toe hy aan die kruis vir ons gesterf het. Hy het vir ons dood gegaan om vir ons sondes te sterf. So nou kan enigiemand wat hom glo die geskenk van verlossing ontvang. En wat moet ons doen as gelowiges en as Christene maatjies? Ons moet net glo. Glo en geloof in Christus dat hy ons gered het. En dis presies wat ons kan sien hierso in ons eksperiment. Maar weet julle wat is nog beter aan hierdie eksperiment? Hierdie eksperiment wys, sodra ons Jesus in ons lewe het, loop dit oor om ons. Loop Jesus se woord en Jesus hoe wat hy gedoen het in ons hart, loop dit oor rondom ons en ons is so vol van dit dat dit omloop in ons wêreld in. Met ander woorde, almal om ons kan sien hierdie persoon volg Jesus. En dit is die wonder van ons Christendom. Ons moet dit nie net vir onsself hou nie, maar vir almal anders vertel. Ek weet dat Jesus hier in my hart leef. Ek weet dat hy elke dag weet waar ek is. Ek weet dat Jesus my nooit verlaat nie. Ek weet dat hy my gemaak het. Net soos ek is, net soos ek is. Hy het my lief,
net soos ek is. En hy lig my ook op. Hy maak my beter, maak my sterker, hy maak my weer nuut. Deur sy liefde is ek heilig. Weet jy dat Jesus hier in jou hart leef? Weet jy dat hy elke dag weet waar jy is? Weet jy dat Jesus jou nooit verlaat nie? Weet jy dat hy jou gemaak het? Net soos jy is, net soos jy is. Hy het jou lief, net soos jy is.